Ek beplan om met Ivan te gaan gesels, want daar is 'n kopskuif wat sy sal moet maak. Nou ja, jy mag nou glad nie naby die huis kom nie, so ek het besluit om vir jou hier te kom ontmoet by hierdie koffiewinkel. Jy weet, ons kan nie net plak en kap en mooi maak en verf nie. Ons moet daar 'n bietjie praat oor die besigheid. Yvonne is 'n tipiese gasvrou. Sy tree op soos iemand wat voel as iemand in haar huis inkom, dan gee sy vir daai persoon alles. Op die oomblik sit ek vir hulle in koffie, tee, melk, suiker. Dan sit ek ook 'n bottel wyn in die yskas. Ek sit vir hulle 'n bietjie koeldrank in die yskas, bietjie vrugte op die tafel, as ook ontbyt vir die volgende oggend. En hoeveel kos dit jou per persoon? Weet jy, Jan, ek het nog nooit uitgewerk wat dit my regtig kos nie. Ons moet dit in 'n waarde giet. Dit kos soveel om gaaf te wees, Yvonne. Vra jy 'n skoonmaakdiens as mense? Nee, ek doen nie. Wat van die elektrisiteit? Wat van die eiendomsbelasting wat betaal word? Hoe gaan sy vir SARS verduidelik wat sy doen? Wat gaan SARS vir haar teruggee? Al die goed. Na gesprek met Janie vanoggend besef ek dat daar fyn, baie fyn boek gehou moet word. Ek dink ons moet probeer so naas moontlik kom aan 'n bedrag wat 'n eenheid jou kos, want dit is 'n gegewe. Goed. Sodat ons van daar af kan uitwerk wat jy maak en wat jy behoort te vra. Ek verstaan en ek sal daai sommetjies gaan maak. Yvonne is 'n mens wat luister. Ek sien sy neem in wat jy sê. Die rede hoekom sy 'n ding nie doen nie, is omdat sy regtig nie weet nie. Maar nou weet sy. En ek glo regtig, as ons ry, gaan sy dinge weet.